Goeienaand. Ons moet vir die armes gee. Dis onnodig om vir 'n klip wat in die son lê te sê hy moet warm word. So het Martin Luther gesê, is dit onnodig om vir 'n verloste kind van die Here te sê om goeie werke te doen. Daarom spreek die Here in die deel van die bergpreek ons nie aan om vir die armes te gee, om te bid, om te vas nie. Dit word veronderstel. Gelowige sal goeie werke doen sodat die Vader in die hemel verheerlik word. Eerstens dan, 'n salig gespreekte sal omsien na armes. Dis dwars deur die skrifte veronderstelde gegewe. Die armes sal altyd by ons wees. Dit is te sê as ons nie die armes is wat altyd by die ander sal wees nie. Reeds in Deuteronomium 15 beveel die Here, daar sal altyd armes in jou land wees. En daarom het ek jou beveel om vrygewig te wees teenoor jou mede-Israeliet wat in nood is en arm. En vir die doel stel die Here sekere maatreëls in ou Israel in, soos byvoorbeeld die optel van are in 'n gestroopte land. In die Nuwe Testament is die versorging van armes 'n sentrale deel van die eerste gemeente in Jerusalem. Daar was naamlik baie Joodse en Griekse weduwees wat van hulle medegelowiges afhanklik was. Paulus samel in sy sendingreise geld in vir hierdie armes in Jerusalem. Jakobus beskryf ware en egte godsdiens as die hulp aan ander mense. Dis al genoeg gesê oor die noodsaak van versorging van armes. Dit sal gebeur waar mense salig gespreek word en in die koninkryk van die Here inkom. Vanselfsprekend. Of is dit? Ja, dit is, dit moet, dit kan nie anders nie. Ons gaan nie verder hierop in nie. Die fokus is nie dat ons nie, maar hoe of hoekom ons gee aan arme mense. Die hoekom het dus te maak met die gesindheid waarmee jy gee. Daar kan baie menslike redes voor wees. Vir die fariseërs, en dis vandag nog so, is dit om te gee sodat ander mense jou kan raaksien en jou kan prys. Hulle het dit uitgepassei en hulle het dit aan die groot klok gehang sodat almal daarvan geweet het. In die sinagoges en op die straathoeke. Almal het geweet hoeveel die fariseërs vir die armes gee. Ander kere gee ons mense omdat dit ons goed laat voel. Dit sis ons gewete. Eintlik is dit maar steeds dan 'n rede oor onsself, asof ons linkerhand eintlik vir ons regterhand sê wat ons doen en dan voel ons sommer beter. Ons kan selfs gee omdat ons glo dat ons finansiële voordeel daaruit kan kry. Ons help mekaar mos. As ek jou nou hierin help, dan kan jy my volgende keer weer daarin help. Nog ander kere gee ons om God as ware om te koop. Verkeerde begrip van die beloftes van die Here kan ons aanmoedig om God op hierdie manier te manipuleer. Asof hy nadat nie 'n keuse het om vir ons te gee nie, of nog erger, asof hy nie 'n keuse het om ons te verlos nie. Kyk nou maar net hoeveel het ek al vir al die armes gedoen. Al hierdie dinge, voordeel, erkenning, versorging, verlossing, het met belonings te maak. Mense gee om iets te kry. En dis inderdaad so. Die Here sê ook nie dat daar geen beloning is nie. Daar is, sê hy, maar dis selfgerigte belonings. Dit is goeie werke sodat nie die Vader nie, maar ek self daardeur verheerlik en bevoordeel kan word. En nou sê die Here, as die rede hierdie dinge is, dan sal jy beloning ontvang. Maar dit sal al beloning wees. Volgende keer dink ons verder hieroor na. Goeienaand.